Ons gaan nou saam bid en dan gaan ons na die gebed sittende sing nog een paaslied van lied 421, die verse 1 en 3. En daarna gaan ons luister na na Nicolaas en Stefan met The Trumpet Shall Sound. So dis, nou gaan ons saam bid en dan sing ons eers daar die lied sittende en dan kom hulle aan die beurt. Ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, daar is maar net een verklaring vir die ontstaan en die bestaan van die ware christelike kerk op aarde, en dit is die werklike, lichamelike opstanding van ons Heer Jesus Christus uit die dood. En ons juig vanmôre saam met miljoene christene wêreldwyd oor daardie oop graf. Die oorwinning oor sonde, skuld, verlorenheid, dood, ewige dood. Hoe wonderlik, Here Jesus, dat die dood net nie vir u kon vashou nie. Hoe wonderlik dat elkeen wat werklik tot u bekeerd is, nou, vandag, hier en nou, een lewende hoop mag hê. Nie net vir hierdie lewe nie, maar een hoop ook op die ewige lewe. Ons het die hoop op die totale vernuwing van die hele skepping. Dis nie net wensdenkerry nie, dis histories gegrond in die opstanding van Christus. Ontvang dan vanmôre ons dank, ons lof, ons aanbidding, ons voorbidding, en baie dankie, Here, vir die eerlike, sobere manier waarop die skrif vir ons die groot wonder van die opstanding kom oopmaak, soos ons vanoggend ook gaan lees. Baie dankie, Here, want het ons nie die woord gehad nie, het ons niks gehad nie, maar nou, omdat ons die woord het, het ons alles. Halleluja. Amen. Thank you.
trumpet shall sound, and the dead shall be raised, and the dead shall be raised incorruptible, the trumpet shall sound. And we shall be changed, and we shall be changed. The trumpet shall sound, the trumpet shall sound, and the dead shall be raised, be raised incorruptible, shall be changed, and we shall be changed, and we shall be changed, we shall be changed, be changed. Magtige waarheid. 1 Korintiërs 15, ons gaan allemaal verander word. Dis die hoop van die opstanding, inderdaad, dankie Nicolaas. Ons gaan nou saam lees uit Godse onfeilbare woord, uit Matteus hoofstuk 26, ons is eindelijk bezig met een reeks uit 2 Korintiërs, maar ons het dit onderbreek vir die Pase, vir 'n kort reeksie uit Matteus 26 en 28, ons het nou verlede Sondag, dit voel soos 'n paar dae, ek kan nie dink dat dit 'n week is nie, het ons begin met 26, ons het gepraat oor Maria en oor Judas en Simon Petrus, en ons het toe Vrydag eergister die middelste stukkie geneem rondom Getsemani, en nou vanmorgen, gaan ons, daar is net een vers uit 26 wat ons nog lees, en dan spring ons oor na 28 toe, dus Matteus 26 en 28, so uit 26 lees ons vers 64, net vers 64, en dan gaan ons oor na 28 toe, die grootste gedeelte van die hoofstuk, is nie een lang hoofstuk nie.
Uit eerbied vir die woord van die Here, broers en susters, kom ons staan op wanneer ons hierdie gedeelte lees. Jesus antwoord hom, dit is soos u sê, daarby sê ek vir julle, van nou af sal julle die seun van die mens sien, waar hy aan die regterhand sit van hom wat magtig is, en julle sal hom sien kom op die wolke van die hemel. En dan in hoofstuk 28 by vers nummer 1, na die Sabbatdag, toe dit die sondagmorgen begin lig word, het Maria Magdalena en die ander Maria na die graf gaan kyk. Skielik was daar 'n geweldige aardbewing. 'N Engel van die Here het van die hemel af gekom en na die graf toe gegaan en die klip weggerol en daarop gaan sit. Sy voorkoms was so blink soos weerlig en sy klere so wit soos sneeu. Van skrik vir hom het die wagte gebewe en soos dooies geword. Toe sê die engel vir die vroue, julle moet nie bang wees nie, ek weet julle soek Jesus, wat gekruisig is. Hy is nie hier nie, want hy is uit die dood opgewek, soos wat hy gesê het. Kom nader en kyk, daar is die plek waar hy gelê is. Gaan gou en sê vir sy disippels, hy is uit die dood opgewek en hy gaan julle vooruit na Galilea. Daar sal julle hom sien. Dis wat ek vir julle moes sê. Hulle het toe haastig van die graf al weggegaan, bang, maar baie bly, en hulle het gehardloop om het aan die disippels te vertel. Skielik het Jesus daar voor die vroue gestaan en hulle gegroet. Hulle het nader gekom, sy voete gegryp en hom aanbid. Toe sê Jesus, moenie bang wees nie, gaan sê vir my broers, hulle moet na Galilea toe gaan, daar sal hulle my sien. Vers 16, die 11 disippels het na Galilea gegaan, na die berg waarheen Jesus hulle beveel het om te gaan. Toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, alhoewel party getwyfel het. Jesus kom toe nader en sê vir hulle, aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde, gaan dan na al die nasies toe, en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader, en die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het, en onthou, ek is by julle, al die dae, tot die volleinding van die wêreld. Tot sover lees ons saam met die onfeilbare woord van die Here. Ek kan maar sit, baie dankie. Somtyds in ons lewens is ons in presies dieselfde gemoedstoestand as hierdie vroue op die eerste Paassondagoggend. Het julle gemoedstoestand gesien? Hulle het 'n floue verwagting. Hulle is versla. Die Here Jesus is dood. Hy wat hulle heiland was, die woord heiland beteken heelmaker. Hy wat hulle hoop was, wat hulle anker was, hulle lewe was, hy op wie hulle vertroue was, hy lewe nou net in hulle herinneringe voort. Skielik, net so. Wat 'n tragedie. En daarom is hierdie vroue sonder 'n gloeiende verwagting, hulle is sonder 'n passie, hulle is sonder 'n lewende vuur. Hulle is byna soos mense wie se God kragteloos is. Is dit nie jy so waar van so baie mense se lewens nie, broers en susters? Behalwe vir die feit dat die algemene siege in Suid-Afrika op die oomblik maar baie neerdrukkend is as gevolg van 'n hele klomp faktore, waarteenoor ons magteloos voel. Behalwe vir die siege in die land is dit dalk ook so dat baie individue, baie welmenende kerkmense die Here Jesus Christus slegs as 'n herinnering ken. Hulle weet van hom,
Hulle weet die hele klomp dinge van hom. Hulle glo dalk alles wat hulle weet. Hulle glo alles wat in die Bybel staan. Maar eindelijk is die Here, kom ons sê, vaag. Hy beïnvloed nie eindelijk regtig my leven nie. Hy is vir my eindelijk maar soort van, kom ons sê, weinig meer as bloot net een historische figuur. Ach, daar is so baie mense langs die levenspad, broers en sisters, wie se geestelike lewe bloedarmoedig is, verwachtingloos is. Jesus is nie 'n realiteit nie. Die krag van die opstanding word nie beleef nie. As daar 'n engel uit die hemel moes kom, wat sou sê, met 'n groot basyn aankondig en sê, God het gesterwe, so pas, die hemel is nou leeg, sal baie mense se lewens net so voortgaan, soos wat het altyd was. Ek sal maar weer die volgende môre opstaan uit my bed uit en jaag vir werk en nie eens behoorlik die Bybel oopmaak nie, nie eens behoorlik stilte tyd hou nie, nie eens behoorlik met die Here praat nie, want hy is nou wel dood, daar die engel dit nou gesê, maar ek het dit in elk geval nooit voorheen gedoen nie. So ek gaan net so aan. Dis asof die Here Jesus nooit daar was nie. Kan jy hierdie twee vroue op Paasmôre by Jesus se graf sien? Wat was hulle probleem? Broers en susters, hulle probleem was, hulle het by die Jesus van Goeie Vrydag vasgehaak. Hulle het vasgehaak by die gekruisigde, by die gestorwene, by die een wat begrawe is. Hulle het nie deurbeweeg na die Jesus van Pase nie, van die opstanding nie. En as jy baie mooi daarna kyk, dan sal jy dit heel makkelijk eindelijk in hierdie gedeelte sien. Want daar staan dit toch. Wat was dit? Wat 'n revolusie van God in hulle lamlendige lewens veroorsaak het. Vers 6 sê, die opstandingsboodskap wat die engel kom aflewer het, het 'n revolusie in hulle lewe gesneller. Daar is dit. Skielik. Onverwags. Hand omkeer. Ontdek hulle 'n ander God. Die God van die opstanding, die God van bruisende lewe, die God van nimmer eindigende lewe, en gevolglik was hulle lewens nooit weer dieselfde nie. Terwyl Jesus toch in vers 64 van Matteus 26 uitdruklik vir die hoëpriester gesê het, vooruitgesê het, en gesê het, vriend, nou kom die tyd, wat julle die seun van die mens aan die regterhand van krag sal sien sit, maar hulle het op daai oomblik daarvan niks verstaan nie. Maar die Here het dit vir hulle vooruit gesê. Ek wil graag vir u met die hulp van die Heilige Gees vanoggend net 'n paar kort waarhede uitlig uit hierdie geleese gedeelte. En ek glo dat hierdie paar waarhede wat ek vir u gaan noem, is waarhede wat die Paasgebeure tot baie mense lewenservaring vandag bring. Ek glo dit. Hier is die eerste een. Luister nou mooi. Hier kom die eerste een. Deur die opstanding van Jesus leer ons wie God regtig is. Deur die opstanding van Jesus leer ons wie God regtig is, naamlik dat hy die God is van verrassings, dat hy die God is van hoop. Dit sluit so prachtig aan by die lied wat Nikolaas nou net gesing het, van die glorieryke hoop. Ons sien hoe God is, kan jy sê. Let nou hierop, hierdie vroue het net een gedagte in hulle kop, en dit is, ons meester is dood. Dit is al. Die volgende oomblik, soos jy kan sê, mes, hoor hulle die absolute onmoontlike verstommende ding, namelijk, hy leef. Hy het opgestaan. Want jy sien, dit is hoe God is. Hy doen, soos wat die skrif sê, Efesiërs 3:20, hy doen ver bo dit wat ons dink, wat ons droom, wat ons hoop, wat ons bid selfs.
Die God van Pasen, broers en zusters, is vol verrassings. Hij bederft zijn kinders met zien, baie keer ongevraagd te zien, want dit is in zijn aard. Om mensen wat ten diepste toe die oordeel van die eeuwige hel verdien, te oorrompel met genade. En je ziet het recht door die Bijbel. Denk bijvoorbeeld aan Petrus in die tronk, in Handelinge 16. Hoe Petrus, hy het geen hoop nie. Hy sit daar tussen daar die soldaten en hoe die Heere net eenvoudig deur een wonder van boe, een aardbeving stuur, wat die tronk uit mekaar skeer, soveel so, dat allemaal uiteindelijk vrij kon wees. Petrus ook. Ons lees bijvoorbeeld in Johannes 11, die bekende gedeelte van hoe een man met die naam van Lazarus in een graf leef, vir 4 dagen, daar was niet een hoop vir iets vir hom nie. Hy was werkelijk dood, hy is in sy graf reeds, en hoe Jezus dier bloot die spreek van een woord, een wonder verrig, soos by die eerste skepping. Dis in sy aard, daarom kan, daarom mag een opstandingsgelovige nie moed opgee nie. En as daar iemand in die kerk is vanmôre, wat sê, ek weet dat ek die Heere Jezus ken, ek weet dat die Heere met my ontmoet het, ek weet dat die Heere uit genade my siel gered het, maar toch sit ek vanmôre in die gat, niemand weet het nie, uiterlijk lyk ek heel goed, maar ek is op die punt daarvan om moed op te gee. Laat ek vir u sê, hoor hier, omdat Jezus Christus uit die dood opgestaan het, is daar altyd hoop. In alle omstandighede. Want as een graf kan oopgaan, my vriend, as een dooie kan levend word, dan is daar geen omstandigheid denkbaar waarvoor daar nie hoop is nie. Al kom die uitkomste dalk nie altyd so vinnig nie. Jezus Christus' opstanding is en het bly ons vaste hoop in ons moedeloosheid, in ons stryde, moedeloosheid oor sondes wat pla, sondes wat hinder, dinge waarmee jy worstel, geheime stryd, waarmee jy worstel, donker dae, dinge wat jy nie kan oorbrug nie. Oh, Efesiërs 1 vers 20 sê een wonderbaarlike ding, hy sê, as jy een kind van die Here is, dan laat God die krag van die opstanding van Jezus in jou leven werk, 24-7. Die krag is daar, jy kan het nie noodwendig voel nie, maar God sê in sy Bybel, dat die opstandingskrag van Jezus in jou leven aan die werk is. Jy moet opstaan, jy moet jou oë opslaan, as een mens donkerte het, is jou probleem altyd dat jy binnen toe kyk, jy kyk op die verkeerde plek, en hoe meer jy in jou binnenkant maal en grawe, hoe donkerder word het, opdat jou oë op die verkeerde ding gefokus is. Omdat Jezus uit die dood opgestaan het, is daar altyd hoop. Ons mag nie in die opstanding van Jezus glo, net as 'n veraf historiese feit nie. Hy is nou die opgestane Here, en daarom is daar nou hoop vir 'n mens soos jy. Tweedens, die God van Pasen is onwrikbaar getrou. Hy is onwrikbaar getrou. O, vriende, ons moet die Here Jezus se opstanding binnen die raamwerk van die breër verband van die hele Bybel sien. Dan val het vir jou oop soos 'n boek. Dan sien jy dat Jezus se opstanding eintlik nie 'n toevallige iets is wat gebeur het nie, maar dat eintlik die vervulling is van al God se verlossingsbeloftes al sedert Genesis 3 vers 15. Die sogenaamde moederbelofte, wat God in die tuin van Eden net na die sondeval reeds gegee, die belofte wat God in stand gehou het oor 4000 jaar, ten spyte van Israel se mislukking. Daarom sê Paulus, in Handelinge 13:32 sê hy, dat toe Jezus opgewek is uit die dood, toe is die beloftes aan die vaders vervul.
God het gesê in Genesis 3 vers 15, dat hij mensen zal redden door een man, een mannelijke persoon, wat uit die vrouw geboren gaan word, wat die slang sy kop gaan vermorsel. En God het aan daar die woord getrouw geblei, getrouw, al het die mens en vooral Israël gefaal. Is het niet heerlijk voor elke kind van die Heere om dit te weten, niet, mijn vriend? God die Vader heeft zijn trouw bewys toen hij Jezus uit die dood het opgewek het. Met andere woorden, je leert iets daarin van die aard van Godse karakter. En daarom kan hij vertrouw worden. Hij kan absoluut vertrouw worden. Die derde plek. Die opstanding dwing ons neer op ons knieën. O ja, zo wonderlijk. Terwijl al die andere groot momenten, ik wonder of jy al hier aan gedink het, dink 'n bietjie gauw. Bij al die andere groot momenten in Jezus' heilswerk, was daar altijd ooggetuies wat het gezien het. Daar was ooggetuies bij zijn geboorte, daar was ooggetuies bij zijn doop, daar was ooggetuies bij die wonders, daar was ooggetuies bij zijn lijden, daar was ooggetuies bij zijn kruisdood, daar was ooggetuies bij die hemelvaart, daar was ooggetuies toen die Heilige Geest uitgestort is, maar bij die opstanding was geen mens teenwoordig nie. Dus alsof hij toe in die verborgene werk, zodat het alleen net geglo kan worden op grond van die skrif. En daarom is daar geen ander plek waar die trotse mens so gebreek word, waar die trotse mens in sy eie waan so gestroop word, as by die leeg graf nie. Jy mens, jy word letterlijk op jou knieën neergedwing, want van nature is ons allemaal groot in onszelf, groot in ons intellect, groot in ons filosofie, in ons argumente, maar die opstanding dwing jou grond toe. En je plaas, soos 'n kindjie, jou verwachting in hom alleen. Baie jare gelede, toe ek 'n student was, toe ek dikwijls so geworstel het met twyfel, toe ek dikwijls deur soveel donker tunnels gekruip het, het ek baie keer gebid, Here, ek kan nie glo nie, maar Here, ek glo. Help my in my ongeloof. Jy sien, dis die gebed van geloof. Om in die donker tunnels, wanneer jy nie glo nie, jou geloof te bely. En weet jy wat? Hy is so getrou, dat hy uiteindelik vir jou lig skyn in jou hart. Prys die Here vir dit. Het jy dit al ervaar? Weet jy waarvan praat ek? O, broers en susters, die opstanding, die leeg graf, waar daar nie ooggetuie was nie, daai vroue moes die engele se woord glo. En toe Petrus later hardloop en by die graf inkyk, toe sien hy niks, maar hy sien die doeke wat om Jesus se kop en om sy lyf gedraai was, wat soos in 'n kokon so lê met die kopdoek hier opgerol en dan 'n openingkie en dan die lyf. En toe hy daai kokon sien, dat die doeke lê nie opgerol, opgevrommel daar in die hoek nie. Toe hy daai sien, die Bybel sê, het Petrus geglo. Jy sien, naarmate jy breek, beleef jy die krag van God. O, kan ek dit sê? Jy wil allemaal huis toe gaan, ek weet. So anders het ek dit aanhou sê, nog tot 1 uur. Net hierdie sinnetjie sal ek aanhou sê. Naarmate jy breek, beleef jy die krag van die opstanding. Nog een keer. Naarmate jy breek, beleef jy die krag van die opstanding. Nog een keer. Naarmate jy breek, beleef jy die krag van die opstanding.
Maar zolang as wat jy groot is in jouself, gaan jy die kracht van die opstanding nie ken nie. Mag die Heere vanmorgen mense kom breek in hierdie diens. Van het hier is ons allemaal so geneig om opstandig te wees. Nee. Nou praat ek van die persoon op die kansel. Van het hier is ons allemaal so geneig om te redeneer en te rebelleer en te argumenteer. En dan bly die opstanding van die Heere Jesus altijd net vir jou iets in die geskiedenis. Iets waaroor jy redeneer. Maar wanneer mense hart breek in jou sonde voor die skrif, hierdie boek, sy getuienis, dan breek die kracht van die opstanding ook in jou hart deur. Jy word klein, jy plaas jou vertroue vir tyd en ewigheid in die opgestaande Jesus. En nou net, omdat jy glo dat die getuienis in hierdie boek die waarheid is. Die Heilige Gees getuig daarvan in jou. Kan jy hierdie drie waarhede sien? Die opstanding van die Here Jesus leer vir ons eerstens wie God is. Dat hy die God is van verrassings en dat hy hoop is vir ons. In die tweede plek leer dit vir ons dat God getrou is, dat hy vertrou kan word. Derdens, dwing dit vir jou op jou knieën neer en vierdens en laastens, binnen die context van die opstanding en as gevolg van die opstanding, sê Jesus dan, gaan na al die nasies toe, kyk, ek is by julle al die dae, gaan en verkondig die evangelie. Het is mos te begrype, is te begrype, as ons sê dat Jesus se opstanding die beloftes aan Abraham vervul het, dan moet ons mos nou onthou, dat alreeds in Abrahamse geval, Godse visie en Godse mikpunt, die bereiking van die hele wereld was, nie net die jode nie, onthou jy wat het God vir Abraham gesê, hy het vir hom gesê, broer, in jou nageslag, sal die wereld geseën word, daar was het al een Godse visie, en hierdie belofte aan Abraham is mos nou vervul in Jesus' opstanding en die uitstorting van die Heilige Gees. So jy kry 4000 jaar oud testament, sien jy hierdie tydlijn. Hier is een tydlijn hier. Al as jy hom nie kan sien nie met die verbeel. Hier is een tydlijn hier. Hy begin door by die skepping, dan kom hy deur die moederbelofte, dan hardklip hy oor 4000 jaar. Abraham, Isaac, Jacob, dan hardklip hy so deur. David, die profete, nou kom hy nader en nader, hierdie mikrofoon is nou die opstanding van Jesus, hy kom nader en nader en nader en nader hier, en dan, wanneer het Godse tyd is, gebeur drie goed, hoor hier, drie goed, A, die opstanding van Jesus, B, Pinkster, die uitstort van die Heilige Gees, 50 dae later, daarom word het Pinkster genoem, want Pinkster beteken 50, dan, die aksieplan, en die aksieplan het nog nie gestop. Jy sien het in die boek Handelinge, is het nie? Daar sien ons hoe die krachtige uitwerking van Jesus se opstanding uitwerk, want wat gebeur nou? Daai ouetjies begin praat, hulle begin siele na die Here lei, hulle begin oor Jesus se kruis en opstanding getuig, hulle lei mense, nie net jode nie, almal, die hele lot, hulle lei hulle na die Here Jesus en die evangelie brei onder die nasies uit en dit op jou einde selfs Kaapstad bereik. Onlosmakelik kan jy sien, die opstanding, dis die mikrofoon hier, nee? Nou hier die bril, die opstanding, die heilige, hy moet nabij kom, is net 50 dae, die uitstort van die Heilige Gees, hier en hier, hier die bordelkie, die ak, ons maak hom so, die aksieplan, wat loop, hierso sit ons nou vanmorgen, daar is die aksieplan, die sending, die opstandingsgelovige, kan ek vir u sê, het een warm hart vir siele, die opstandingsgelovige het een warm hart vir hierdie groot opdrag wat die Here Jesus in Matteus 28 gegee het. Die boodskap moet alle mense bereik, van alle kulture, alle volkere,
Jy kan nie, vriende, toch, jy kan nie, jy kan nie, jy kan nie in die opgestane Christus glo en ontdek wie God is in jou verlustig in hom en sy trou ontdek en gebroken voor hom kom en dan daar oor stil bly nie. Dis net nie moontlik nie. Jy sal sê, maar soos Moses gesê het, maar ek kan nie praat nie, of wie is ek, soos Moses vir God gesê het, maar kyk wat sê hy hier, hy sê nie die sukses hang van jou af nie, hy sê die sukses hang af van sy krag en sy trou. Kyk na Matteus 28, ek lees het weer, hy sê, aan my is gegee alle mag, daarom gaan en verkondig die evangelie, en dan sê hy, ek is met julle al die dae, tot by die volleinding van die wereld, met ander woord, ons is nou vanmorgen nog nie daar nie, ons is nog steeds in hierdie periode van, dis ook om ek hierdie borrelkie so lang weggesit het, ons is nog altyd in een proces, ons is nog altyd in al die dae, opvallend tussen hakkies, hy sê al die dae, hy kon makkelijk net gesê het, altyd, hy kon ons gesê het, hoor die, ek is altyd met julle, nee, hy sê nie so nie, hy sê ek is met julle al die dae, met ander woorde, hy sê daar, met ander woorde, hy sê elke dag tel vir hom, elke dag, met sy eie soortige probleme, elke dag met sy uitdagings, tel vir hom en is hy teenwoordig, nie sommer net altyd nie, dis vir my kosbaar nogal, is het nie, maar elke unieke dag, maar kan jy die koppeling sien? Daar is een heilige koppeling tussen geloof in die opgestane Here en twee, ons roeping om te sorg dat alle mense die blye boodskap hoor. Daar is een koppeling, dit is een koppeling wat Jesus maak. Behoor die geloof in die Here Jesus' opstanding nie juist mee te bring dat ons alles in die stryd werp, sodat alle mense met die woord bedien kan word nie. Vriende, waar ons ook al gaan, is daar mense wat op pad is hel toe. Oral waar ons gaan, is daar mense wat verlore is. Dit breek my hart, maar dis die waarheid. Mense het nie sekerheid nie. Die mense het nie sekerheid nie. Die mense het nie sekerheid. Die pragtigste mense het die sekerheid waar hulle die ewigheid gaan deurbring nie. Gaan praat met mense. Ons kom nou die dag by Canelwalk uit, gaan besig, ons gaan kar toe, en daar staan een dame daar buitenkant, en ek het hierdie traktaaikies altyd by my, en ek haal een uit, of een bybelkie, ek kan nie onthou nie. Ek gee dit vir haar, en ek vraag vir haar, sê my dame, jammer, ek wil nou nie vir jou aanstoot gee nie, maar sê net vir my, het jou ooit daar gedink waar jy die ewigheid gaan deurbring, indien jy vandag sou sterf? Sy sê, that's up to God to decide. Die Here moet maar besluit oor my. Met ander woorde, sy het nie sekerheid nie. So ek loop uit die winkel na die motor toe, by iemand verby, normaalweg sal ons sê, jy kyk nie eers by wie jy verby loop nie. Die punt is net, ons loop by mense verby, wat in die grootste tragedie sit. Hulle is nie gered nie. Hulle is nie gered nie. Wie gaan met hulle praat? Die engel? Ons gemeente is seker een van die enigste gemeentes in Suid-Afrika. Ek het in hierdie week daaroor gedink, toe dink ek, is ek nou besig om nie lekker te wees nie. Maar toe dink ek, ons is dalk die enigste gemeente in die wêreld. Hierdie gemeentekie van Vrye Gemeente Tafelberg is die enigste gemeentekie selfs in die wêreld waar daar 6 dae van elke week in diensopleiding in openlig evangelisasie aangebied word. En waar almal te alle tye welkom is om in te skakel. 6 dae van elke week van die jaar is daar in diensopleiding. Ons doe die kursusse nie,
Ons skryf nie toetse nie. Ons doen een diensopleiding oor hoe om die evangelie met een verlore stad te deel. Ek sê dit alles in aanhalingstekens, omdat daar nog sulke gemeentes mag wees. Baie gemeentes doen dit, maar ek weet nie hoeveel gemeentes bied elke liewe dag vir sy gemeentelede 'n opsie. Dit is wat ek bedoel met uniek. Elke dag. Wat vier ons aan? Opstandingsgeloof vier ons aan. Opstandingssekerheid vier ons aan, om aan te hou. Ons moet aanhou, gemeente. Ons moet aanhou. Omdat Jesus lewe, is daar hoop in alle opsigte. Vir elkeen individueel, maar ook vir ons gemeentekie hier in die middestad van Kaapstad en vir die groot taak wat ons het om hier getuies vir die evangelie te mag wees. Ons glo God het ons hier gesit met 'n doel. Ons staan op vir die woord, ons sê nee vir dwaalleer, ons sê ja vir die boek, en dan sê ons, en nou moet ons die boek vat, en deel dit met 'n verlore stad. En die van u wat by ons nie lidmate is nie, wat dalk hier besoek, of wat ook nie lidmaat wil word nie, of die kan nie, kan ek vra vir u, bid vir ons, asseblief, daar waar u woon. En as daar iemand hier is wat besoek en wat wil kom deel word van hierdie familie, en kom deel word van hierdie groot opdrag, die uitvoering van dit, kom gerus, jy is welkom om te kom. Amen. Ons gaan net saam bid. O, ons het vanoggend die God van Pase opnuut weer leer ken, uit die woord. Vader, wat 'n wonderlike boodskap. Is dit nie die beste in die heelal nie? U is die een wat so vol verrassings is, die een wat getrou is, die een wat ons stroop van ons ingebore arrogantie en rebellie. U is die een wat ons huis toe bring. U is die een wat ons daartoe bring, Here, om 'n hart te hê vir 'n verlore wêreld. Dis waarvan opstandingsgelowiges oorloop. Een ding weet ons vanmôre, Vader, omdat Jesus opgestaan het uit die dood, is daar altyd hoop. Daarom het ons moed, daarom gaan ons uit hierdie gebou uit vanoggend vol moed. En ons hou daaraan vas. Jesus het die onmoontlike gedoen, hy het die dood oorwin. Amen.